Stienie. Hoe gaan het vanmorgen? Ek voel nog nie lekker nie. Hulle het alweer nie die melk afgelever nie. Hulle vat hier die coupons en dan sit die laaste sien van die blikkantien. Ek sê vir Hans, die melkery maak ons nog bankrot. Dan nie worry oor die dairy nie. Hans is veerlik weer die coupons vir kwansel, soos altyd. En vir wat draai jy weer dokter Groot vermoor? Laksie? Is nie so erg hierdie keer nie, Stienie, erg nie. Is die eerste keer in een lang tyd. Ons was nie lekker nie. Of te lekker. Jou gesien met die rotterloop, Antie. Ons om weg sit vir soot. Met grievous bodily harm. En demolition of property en violation of privacy the lot. As jy ontslaaf van die rubbish, dan sit hy saam met Bruce as hy nie pas op nie. So die ding met Doreen, man, hy vat het nie makkelijk nie. Jy weet hoe Hans. Hy is moes heeltemal anders te oor Doreenkie. Nou sit ek nog met hierdie leiding, en die geld, en die zwevende nier ook. Stienie, kan jy help met die koppiekie? Is nog my koppie die. Vir jou ander koppie gee, net nou breek het. Is nog deel van my troesuif set. Ek het nog 3 oor. Net vanaf gelending. Misschien is het precies die ding om vir die Janakie te gee, vir akkie tjen die. Een set, jy weet, van 3. Is al mooi wees die 3 so saam. Sy kan het lasai bord bere. Hulle sit moes die piering so reg op achter die koppie staan gemaakt. A family heirloom, sentimental value and all. Goed is moes a fortune werd, as het bykie oud geword het. Anders er is met mens. Hoe meen jy nou? Nie eindelijk a future and out uitsneeuw, doch jy. Is die datum al geset vir Liana en Steve se trouwe? Gaan as a billion ceremony wees. Nee, Steve, terug is van Oosie af. London en New York. Hy en die stomme Lianaatjie, weet nie hoe hulle dit hou nie. Ken nie meer een nacht in een eie kooi nie. Nie een nacht sy rus nie. Vreselike lewe wat hulle so met die jet set moet lei, jy weet. Wat sy set? Jet set. En Liana kaal jy so. Sy sê haar voete swel so van die hele nacht dier in die lig. Hy Stienie. Verskrikkelijk. Maar sy die keer geblei. Sy gaan die nieuwe huis recht kry, en vir business reasons, jy weet, hy is alleen gehoor. Ook vir business? Obviously. Hy is die nie baie dankie vir die bykie melk. Only my pleasure. Jy moet met hy vleende kiepie kwijt toe gaan. Ja, ek dink so. Ek het opnieuw oog op mekaar gehad nie. A vision, jy weet, alle verskrik. Waar die my hond uit die bos uit. Maar ek dog dan jy het opgehou rook. Ek sal vir vreeslik om op te hou. Niemand weet hoe ek syver nie. Ek het vir Janakie beloof, maar ek vat net 1 poel. Net 1 en dan sit ek om neer. Ek wonder wat dit beteken. Die vision.